kommersgang van nog eens enige idee gekomen voor ons daar heb ik een op van dagse onderwerp, ochtends onderwerp, beroepsveiligheid en wat is die werkgever zijn verplichting of die werknemer zijn verplichting wat die wet op beroepsveiligheid betreft? Kijk, die oorkoepelende verplichting aan die kant van die werkgever is dat die werkgever moet een werksomgeving skep wat veilig is, waar daar nie enige hazardous, weet, gevaarlike toestande beheer nie, en die werkgever moet ook waar daar nou so 'n onveilige situasie kom ons sê hulle werk met gevaarlike chemikalieë. Dan moet die werkgever sekere prosesse en maatregels in plek stel om die gevaar dat iets kan gebeur as gevolg van hierdie gevaarlike stowwe of hierdie chemikalieë, dat het die werker nadelig sal beïnvloed. En die groot maatskappye, baie groot maatskappye het gedetailleerde prosedures, prosesse, maatreëls wat in plek gestel word, en hierdie maatreëls word van tyd tot tyd sal die departement van arbeid se inspekteurs kom om te kom kyk. Eerste, het jy 'n veiligheidsplan? Weet, elke werkgewer moet 'n volledige plan het wat spesifiek gemik is op wat in daai werkplek gebeur. En jy sal sien as jy gaan na groot maatskappye toe, na myne of na winkels of na fabrieke, hulle het 'n OSHA lair, weet, so groot lair waarin al die goeders, al die goed wat gebeur in die maatskappy en die voorsorgmaatreëls allemaal vervat word. Die werkgewer moet ook dan, kom ons sê dis nou 'n groot maatskappy soos Pick n Pay. Die wet sê dat die verantwoordelike persoon in Pick n Pay is die hoofuitvoerende beampte. Nou maar nou weet ons mos nou Pick n Pay het winkels reg oor die land. So dan sal die hoofuitvoerende beampte moet dan iemand delegeer en aanwys wat dan verantwoordelik gaan wees vir die bestuur van die wet op beroepsveiligheid binne Pick n Pay landwyd. So jy sal dan kry dat daar elke tak sal 'n veiligheidskomitee het, elke tak sal die bestuurder van daai tak byvoorbeeld sal die verantwoordelike persoon wees vir daai tak, spesifieke tak. En dan kan daar weer gesubdelegeer word, maar aan die einde van die dag as iets gebeur, die persoon wat verantwoordelik is, is die hoofuitvoerende beampte van Pick n Pay by hulle hoofkantoor in hier eers in die Kaap, in Newlands of daar eers dink ek is hulle hoofkantoor. So dan wat dit beteken is dat elke tak, elke gebou, elke soos Radio Casey, ek hoop Radio Casey het 'n verantwoordelike persoon. Ek hoop Radio Casey byvoorbeeld het 'n veiligheidskomitee, 'n health and safety committee, wat dan nou gereeld gaan en sê, okay, is daar die brandblussers, waar is die nooduitgang, is die tekens opgesit, weet, daar moet altyd tekens wees oral in die gebouw, waar is die nooduitgange, waar is die brandblussers, waar is die brandslange, waar is dit al die, waar is die noodhulp box en so aan. Nou al die goed is die verantwoordelikheid van die werkgewer om dit alles in plek te stel en dan gereeld veiligheidspraatjies te hou, waar hulle dan vir die werkers van tyd tot tyd by mekaar kry en sê, okay, daar het nou hierdie incident plaasgevind, kom ons kyk nou weer, was ons prosedures gevolg. En nou verlede week het gesels oor COIDA, wat gaan oor die betaling aan werkers vir ongelukke wat gebeur binne die werksplek. Nou, die wet op beroepsveiligheid, sy taak is om daai ongelukke te probeer verhoed, deurdat die werkgewer moet vir elke werk wat daar is, of jy nou 'n trekker ry, dan moet daar 'n gedetailleerde proses of stap vir stap verduidelik word aan 'n werker. As jy die trekker aan die
aansit in die ochtend, hier is die checks wat jy moet doen, voordat jy op die trekker klim. Jy moet seker maak dat dit in plek is en dit in plek is, en baie werke sal lys het wat dan gemerk moet word, dat ek het gekyk na dit, gekyk na die wiele, ek het gekyk na die petrol, ek het gekyk na die enige losdraad, ek het gekyk na die remme en sovoorts. So dit is alles die verantwoordelikheid van die werkgewer, om die infrastructuur vir veiligheid binnen die werksplek te skep. As van die werkgevers of werkgevers is, wat nou net sekere goedjies van hierdie wette, van wet op beroepsveiligheid nakom, en nie alles nie, is daar enige? Die inspecteurs, die arbeids, departement van arbeidse inspecteurs, beroepsveiligheidsinspecteurs, as hulle kom daar en hulle vind, dat die goed is nie in plek wat in plek moet wees vir die specifieke werksplek nie, dan sal hulle in die eerste plek vir jou een kennisgeving set, een compliance note gee, om te sê, hierdie is die goed wat verkeerd is, julle het een sekere periode waarbinnen julle dit moet regstel. En as hulle natuurlijk regstel binnen die tydperk, dan sal die inspecteurs weerkom en seker te maak, alles is nou in orde, en dan sal hulle vir sê, oké, julle is nou oké. Maar as hulle nie gehoor gee aan die kennisgeving nie, dan kan die departement van arbeid hierdie werkgever aankla. En weet, dat was baie sterk boetes en selfs tronkstrawe wat opgelê kan word as 'n werkgever nou opsetlik en voortdurend weier om aan die wet op beroepsveiligheid gehoor te gee. Nou ek as werknemer en ek sien hierdie leemtes in hierdie story, wat kan ek doen? Ek sien, ek werk nou hier by 'n plek en sê bijvoorbeeld by 'n fabriek, en nou sien ek my sekere leemtes wat hier dan is, en ons sien ons lewe word bedreig. Ek weet soos ek gesê, hulle kom, die inspecteurs kom gereel daarna, maar ons leen soms by die mense die goedjies op, dat alles reg is, om die goedjies reg te laat maak. Maar nou in die meantime weet ons, ek as werknemer, weet alles is nie in plek nie. Die onus, wat die onus rus daar dan op my? Kijk, die onus wat op die werknemer rus, is om waar daar veiligheidsreëls in die werksplek geld, om aan die veiligheidsreëls te voldoen. Dus dis die een belangrike punt wat werknemers moet onthou. Hulle het 'n positiewe plig om die reëls waar dit in plek is, om dit te volg. Waar die reëls nie in plek is nie. Ek het miskien gewerk by 'n fabriek nommer 1, en na 'n paar jaar gaan ek na fabriek nommer 2 toe, en ek sien nou dat, dit is dieselfde type fabriek, maar ek sien dat die veiligheidsmaatreëls wat in fabriek nommer 1, wat baie goed was, nie hier is nie. Dan die eerste ding is, ek kan natuurlijk met my bestuurder praat en sê, weet, wat gaan aan die sê, kan ons sê, dit en dit en dit doen nie. As die werkgever nou sê, wel, ek sien nou, dis een leemte, kom ons doen iets omtrent, en dan doen hulle iets omtrent. Maar as die werkgever net sê, nee, maar kijk, jy het nou niks om te sê, Isa, nie, weet, dis, jy moet net kom werk, dan kan die werker na die departement van arbeid toe gaan, en dan daar een klag, of tenminste een navraag gaan doen, en vraag, maar is het reg dat dit so gaan nie by ons fabriek of in ons werksplek? En dan sal die inspecteurs uitkom om onderzoek te kom instel. En weet, natuurlijk, dan sal die werkgever baie kwaad wees vir die werker wat nog gegaan het na die departement van arbeid toe, maar weer eens, die wet beskerm die werker. So die wet op arbeidsverhouding sal dan nou weer, as die werkgever iets doen aan die werker, omdat die werker dit gaan aanmeld het, dan geld die wet, dan kom die wet op arbeidsverhouding nou weer in werking, en die wet op basis diensvoorwaardes kom in werking, en die werkers regte word dan weer langs die weer beskerm. Ek het net nou gesê, ek het van een fabriek na ander fabriek gegaan, maar sou vir eers ek by 'n fabriek werk, en ek weet nie wat hier gedoen moet word, hier moet daar brandblusser wees, moet daar gereeld opleiding gegee word, of gereeld praatjies sal word, of veiligheid, of sekere goedes, waar kan ek inligting kry wat dit betref? Kijk, die een van die goed wat belangrik is in termen van, ook van hierdie wet, is dat, nummer 1, die werkgever moet een kennisgeving, wat die opsomming van die wet op beroepsveiligheid vervat,
prominent recht deur die, kom ons sê, dis 'n fabriek, dat men dan nou in die cloakrooms, die eetkamer, die kleedkamers enzovoorts, of enige plek waar die werkers nog gereeld bij elkaar komen, moet het vertoon word, recht deur die fabriek op prominente plekken moet die kennisgeving vertoon word. Daar is ook plakate wat die werkgever moet voltoon, vertoon in termen van dis een nat plek, dis glierig hierse enzovoorts, of jy moet hierse, moet jou veiligheids jou oorfone dra, of jy moet een helm dra in hierdie besondere gedeelte van die fabriek enzovoorts. So al die goed, die werker moet nie wonder wat die werker moet doen of wat hier gedra moet word he. Want by die eerste dag of die eerste week wat die werker daar begin werk, moet die werkgever aan die werker verduidelik. Gewoonlik is het die Human Resources Department of die Training Department van die van 'n maatskappy of van 'n fabriek en so aan. Hulle sal vir die eerste week of eerste paar dae sal hulle vir die werkers, hulle moet vir die werkers verduidelik wat is al die veiligheidsmaatreëls wat in hierdie spesifieke omgewing van krag is. En het baie keer kry die werkers 'n pamflet of hulle kry 'n boekie wat al die goed in verduidelik. Maar weet, kleiner en medium grote werkgevers, ons weet hulle doen nie altyd al die goed nie. So dan die beste is dan maar vir die werker om te vra, nee, vir 'n ander werker of vir sy voorman of die voorvrou te vra. Kyk jy man, ek sien nou julle allemaal het dit aan, maar ek het nie dit aan nie, nou, hoe werk het nou, is dit aan nie, en wat gebeur as daar nou, een vuur, een brand die sy uitbreek, waar toe hardloop ek, wat ek kan toe, nou, normaalweg moet al die goed tekens moet ons nou daar in plek wees, maar as hy nou nie kan sien nie, of sy kan dit nie sien nie, en is nou bykie maar nou domrig, dan is dit die beste om maar te vraag, wat gebeur in hierdie werksplek. En dan baie van die mense, verlewe werk, is daar, hy gaan nie nou baie torring aan hy goedjes nie, om te sê, dis die soort veiligheid, en kyk van die goedjes, want ek wil iets sê, uit die, hoe kan ek sê, die deelik, en ek wil dan wekelijks wat daarvan betaal, of anders kan ek betaal, en dan, as hy nie bekommer daar, die sal iets, soos hy gesê, sal iets gebeur dan, en dan is die werkgever dan een groot moeilijkheid. Dis correct. As die werkgever nie enige stappe geneem het om in die eerste plek veiligheidsmaatreëls in plek te stel nie. Nommer 2, om hierdie veiligheidsmaatreëls so wyd as moontlik te communikeer nie. En een werker kom in en weet nie wat die reëls is nie en daar gebeur iets met die werker. Dan is die werkgever in baie groot moeilikheid. Want dan is die net, en wat gebeur dan is dat is in die gevalle dat die werkgever altyd vir die werkers sal sê, nie moet nie gaan naar die hospitaal toe nie, gaan sal na my eie dokter toe, weet, ons sorteer die sa uit, ons gaan dit nie rapporteer nie, want die werkgever weet dan, dat die werkgever is in baie groot moeilikheid. Maar ongelukkig maak die werkgever dan net meer moeiliker vir homself of haarself, want nou is daar 2 misdrywe. Die 1 misdryf is dat jy sê vir die werker moet nie in term van COIDA die ongeluk rapporteer nie, en die ander misdryf is dat die werkgever het nie in term van die wet op beroepsveiligheid opgetree nie. Chris, jy het baie goedjies vir ons gesê, en daar kan jy dat heel wat vraag wat gevraag word, hoe en waar kan ons in contact, kan ons contact kry? Ja, die ons normale kantoorure nommer is 010-500-2515, of ons het ook een selfoonnommer by die kantoor, wat 062-671-9647 is. En waar is die gebouw fysisk, die kantoor fysisk gewees? Ons het net so skyns recht oor Kentucky in Hoofstraat, 367 Hoofstraat in die Parel. Enig iets in samenvatting wat hierdie wet op beroepsveiligheid betref? Ek denk die belangrike is dat die werkgevers, vooral in die opvangsgebied van Radio Casey, moet toch gaan kyk of hulle voldoen aan die wet op beroepsveiligheid, so dat hulle werkers beskerm kan wees, maar ook hulle self beskerm kan wees, as daar enig iets gebeur by die werk. En ons moet onthou, dat is van toepassing op alle werksplekke,
En daarom is het ook van toepassing op plaatsen en op private huise, waar je iemand in dienst hebt. Dat weet hierdie werkers, je moet een veilige werksomgeving scheppen, ook voor die plaaswerker as wel as die huishulp. Christel, sê vir...